My vraag vanmorgen is, wat gaan aan in jou hart, my goed, my sis? Ek wil so 2 of 3 of 4 of 5 vragen, misschien net, wat is jou dagwoord? Wat is jou dagwoord voor vandaag? En dan, wat sê God vandaag in jou hart vir jou? Hoe klinkt dit? Klinkt dit recht? Alright, voor het eigen pinpoint. Wie wil so lang een dagwoord deel? Wat is jouw woord voor vandaag, jouw dagwoord? Ik denk die wat niet die concept zo so 100% ken nie. Efesiërs 2 vers 10 sê ons is sy maaksel geskapen tot goeie werken wat God voorbereid voor ons om in te wandelen. Dit wil sê, God is mijn pa. En als jou pa naar jou toe kom en sê, my sien, ek het jou gemaakt en ek het vir jou iets voorbereid om te doen vir vandag. Wat gaan jy sê? Pa, kom help my asseblief vandag, ek sê met die klomp dinge, ek het die klomp dinge wat ek wil doen. Dit, en ek geef alles oor vir u, en ek bid dat u my sal help, en et cetera. Of wat klink na een logische respons as jou pa vir jou sê, ek het vir jou iets rechtgemaak, voorbereid om te doen vandag. Ek is opgewonden daaroor, ek glo dit is belangrijk, daarom het ek dit vir jou voorbereid om te doen. Wat gaan jou reaksie wees as jy enigszins verhouding het met hom? Pa, wat is dit? So logisch is dit. Nee, ek gevoel, vrou, wat is dit wat jy vir my voorbereid? En so sien ons dan in die woord van God, dat in Efesiërs 2 vers 10, dat is nou die waarheid. Voor die volgende jaar, voor die volgende, tot wanneer jy omsien, van aangezicht tot aangezicht, het God vir jou vir elke dag iets voorbereid om te doen. Dis klaar uitgelegd. En die uitdaging wat God vir my gegee het is, en na die tyd toe ons begin het met dagwoorde, was om by hom iets te hoor, een idee te kry so lang, oor waaroor dit gaan. Of hy die spesifieke ding wil vir my sê, wat om te doen die dag, dis iets all up to him. En of hy net vir my idee wil gee, of hy net vir my die clue, wat is een clue? Een clue is ons idee. Ja. Wil daar neersit sodat ek gelei word in dit wat ek veronderstel is om te doen vir daardie dag. En ek bid dit vir jou, my broed, my sis, dat vandag is jou lewe Christus. Hoekom? Want jy het saam met Christus gedoen, dit wat Christus vir jou voorbereid, wat Christus in sy hart gehad het, wat Christus gedroom het, dat jy en hy saam sal doen, terwille van sy naam, tot sy eer. En daai opsommende dagje van jou, wat sondag is, of maandag, of volgende week, of vanavond, mag jy terugkyk en maar sê, ek het gedoen wat God van my verwag het om te doen. En nie, ek is nie in moeilikheid nie. Ek het dan weer rechtelijk gedoen. Nee, ek het saam vandag met God geniet. Want God wil het saam met my geniet. En hy het vir my iets gegee om te doen, maar hy het dit vir jou gegee, en hy gee dit vir jou op so'n manier, dat jy dit nie sonder hom dit kan doen nie. Want het gaan nie oor net die ding doen nie. Vir hom gaan het oor verhouding. Vir hom gaan het oor die feit dat jy dit saam met hom doen. En afhankelijkheid tot hom. En dat jy ook dit vir hom doen. Vir hom doen, ons sê, jy doen het saam met God, jy doen het nie vir God nie, jy doen het saam met God. Dis ja en is nee. Nee, dit, beide is daar. Jy doen het saam met God, want jy het een verhouding met God. Jy doen het vir God, omdat jy een aanbidder is van God. Wanneer jy een bevolnis is, dan is het, ek moet het vir God doen, want ek moet iets bereik, of ek moet myself kan sien as iemand wat suksesvol is. Nee. Maar die woord van ek doen het vir God,
Dit moet daar weet. So daar is nie een ding van, ek doen dit nie vir God nie, ek doen dit saam met God. Nee, dit is verkeerd. Laat die sin maar voorbij gaan. Dalk van die oomblik wil die Heere jou arresteer om net te sê, onthou dat jy dit saam met hom moet doen. Maar jy gaan altyd ook alles vir hom doen. Die skrif sê, doen alles asof vir die Heere. So jy doen dit vir hom. Nie om sy guns te wen nie, jy het sy guns, dis hoekom Christus gesterf het aan die kruis. Amen. Maar omdat jy hom wil eer en omdat jy hom aanbid, aanbid is ek tot iemand. Ek tot God. Vir die Heere doen ek dit. Ons noem dit die lewensstyl van 'n aanbidder. As jy 'n aanbidder is in gees en waarheid, dan vanuit Godse waarheid sal jy alles doen asof vir die Heere. Jy gee jouself in 'n span. Nie omdat die span sonder foute is. Jy gee jouself in 'n span omdat jy God aanbid. That's it. And that's your source. That's the place where you are. Wat is die mooie woord vir recuperated? Daar sê. Dis daar waar jy die varsheid net kom. En van varsheid tot varsheid. Tot varsheid. Kan jy gaan. As jy kan doen wat jy doen, alles asof vir die Heere. Vanuit die plek van aanbidding. Dis die man, dis die vrou wat God soek. Hy soek mense wat hom in gees en in waarheid sal aanbid. Hy soek mense wat hom nie gaan aanbid wanneer hulle so voel. Maar wanneer hulle ook nie so voel. Hy soek daai mense. Hy soek het in jou. As iets nie te vind is nie, dan is dit nie moeite werd om het te soek nie, want jy gaan het nie kry nie, nee. Klink die logika reg. Ek soek net iets, as ek glo, ek kan het vind. Wel, mense jy gesê is. Maar, in alle normale omstandighede, gaan jy iets soek, omdat jy glo, jy gaan het kan vind. Nee, God glo, hy gaan het in jou vind. Dis ook om hy dit in jou soek. God glo, jy het die kwaliteit om hom te aanbid in gees en in waarheid. God glo, hy sal die vervulling wat hy soek, in een mens wat hy geskaap het, wat hom gaan aanbid in gees en in waarheid. Hy glo, hy gaan het in jou vind. Daarom soek hy. Dit by jou en by my. Want hy glo in ons. Hy glo ons het daai vermoë. Hy glo ons het daai absolute goddelike kwaliteit. Om so tot hom te reageer. Dat het hom die grootste vervulling kan gee. You have that capacity. Given by your God. To fulfill your master. Om jou meester te laat glimlag. Waar hy na jou kyk en wat jy tot hom doen, hy geniet het. Hy geniet het hoe jy vir hom sing. Hy geniet het hoe jy daai keuse maak, wat jy voel jy wil daai persoon doodmaak, maar gaan jou nie doodmaak nie, maar jy gaan eerder jou vlees doodmaak. Hallo. En daai oomblik wat jy kies om te sê, gaan nie reageer. Ek kies hierdie pad in plaas van daai pad. En God sien, dis aanbidding. In gees en in waarheid. Mag ons die waarheid oor onsself glo? Mag ons die waarheid glo oor mekaar? Hallo? Mag Christus as die waarheid oor ons skyn? Het as jy in die spieël kyk, dan kyk jy na Christus in jou en jy in Christus. Wie is ek in die waarheid en wie is die waarheid in my? Hallo? As jy dit kan begin doen, my boet, my sis, waarop jy fokus, hoe meer, dit waarop jy fokus is dit wat jy aanbid, as ek so kan stel. So die woord van fokus, geef jou een definitie van wat jy aanbid. As jy so fokus op jou werk en is reg, jy moet jou werk reg doen. Maar, al doen jy jou werk perfect, maar jy fokus op jou werk, die hele tyd. Dis jou vloek.
Dis jou vloek, dis jou fondasie, dis jou God, jou werk. That's that. En hoe dit gaan in die werk bepaal, hoe dit met jou gaan. Ja, ek weet, dis makkelijk om het hiervoor te sê. Hoe dit met jou werk gaan, dit bepaal hoe dit met jou gaan, alright? As jou werk jou God is, ja. As jou werk jou herder is. Ja. Maar as God jou God is, as hy die waarheid is, en jy die waarheid eer, bo alle ander feite, al is daar die feite, jy volgens die feite reg, maar jy kies om die waarheid te eer, bo die feite, dit beteken jy kies om Jesus te eer, bo die feite van jou reg wees. Hallo? That's the place to be free. That's the place to be your worship in spirit and truth. En mag jy die geleentheid vandag opnuut vat, om te sê, Here, ek wil vanmiddag hier uitgaan, en ek wil die geleenthede sien, waar ek kies om een aanbidder in geest en in waarheid te wees. Nie wat my siel sien nie, my siel, met my intellect, kan hierdie ding sien, volgens die feite. En is great, of is nie great nie. Of ek kan besluit, ek gaan vanuit my geest leef. Ek gaan nie so Bobby Jan leef nie, vanuit my siel eerst nie. Ek gaan eerst vanuit my geest leef. Ek kies dit vandag in die naam van Jesus. Ek sal 'n aanbidder wees, in geest en in waarheid. Ek sal die een wees wat God soek. En dit wat God in my soek, hy sal dit vind. Amen. Ek bid en ek vraag en ek daag jou uit en ek sien jou daarmee om God te kan sien in jou werksplek. En om nie te werk waar God nie werk, maar om te werk daar waar hy is en daar waar hy werk. As jy een kliënt het, het jy een kliënt omdat God daar wil wees. That's that. As jy een kliënt het en dis een moeilike kliënt, die kliënt wil jou vloek en die kliënt vloek jou, hallo, en op die oomblik is het God wat daar staan en sê, ek wil aanbid word ten spuite van daardie persoon wat jou vloek. Ek wil sien hoe jy my lief het en vry is daarvan, dat al gaan iemand dit doen met jou, gaan jy nog steeds, jy kan aanbid, en jy gaan nog steeds weet, dit beïnvloed nie hoe iemand altijd gesê, jou zaligheid. Dit beïnvloed nie jou zaligheid. Ja. Dit beïnvloed nie jou, jou state of being. Nou, daarvoor moet die Heer ons help. En daarvoor gaan die Heer ons moet baie help, nie? Amen. Maar kom in ons die keuse vandag maak, waar twee of meer saamstem oor die saak. Kan ek en jy vandag die keuse maak, twee of meer, waar hulle saamstem oor die saak, dit sal by hulle te beheerd val, by hulle vader wat in die hemel is. Dit sal so gebeur. Wanneer ons twee, of drie, of vijf, of vijftig, vandag saamstem om te sê, ek gaan God aanbid, maak die saak wat. Ek gaan God lief hier met my hart. Ek gaan gedring wees dier Godse liefde, maak die saak wat nie. Ek gaan gelei wees dier sy vrede, sy blydskap, nie my meerigheid nie. Sy blydskap gaan my krag wees. Hallo, Jolande. Mag dit so wees in Jesus naam. Mag die Heere ons vry maak om so te kan leef. Amen. Ok, ek is veronderstel om te vraag wat jou dagwoord. Ok, goed. Iemand wat die dagwoord wil deel. Voordat ek gaan sê wie moet. Niemand, wil niemand die dag oordeel? Daar sê. Jou dagwoord is die waarheid maak jou vry. Amen. Ons sê die waarheid maak my vry. Die waarheid maak my vry. Nou sê. My sê, mag ons dit vat? Ja. Ek vat dit as die bevestiging. In myself, vir myself. En vir julle ook. Laat het so wees in Jesus naam. Honor the move of God. Yes. Honor the move of God. Shoo.
Let's say, I will honor the move of God. I will honor the move of God. My sis, en dit beteken, daar is hierdie ou, en niks gaan hom beweeg nie, totdat hy sien wanneer God beweeg. Daar is het God. So as ek sommer net reageer op wat ook al om my gebeur, I will not honor the move of God, I will honor whatever is moving around me. Nee, mag dit nie so wees nie in Jesus naam. Dit gaan nie so wees nie in Jesus naam. Maar Heere, ek wil eer daar waar u beweeg. Excellent. Dit is deel daarvan, om te sê, kom ons hier raai verwachting. Amen. Kom ons hier verwachting, dat God gaan beweeg. Ek sal die waarheid eer, en ek sal eer daar waar God beweeg. Want ek het respect vir my God. En ek het respect vir wat hy doen. In Jesus naam. Amen. Daar is hy. Volhard en spuite van wat jy sien. Volhard en spuite van wat jy sien. Ok, ek denk ons het nou genoeg preek gekryk, denk ons het nou huis toe gaan. Volhard en spuite van wat jy sien, in die naam van Jesus, ons kies dit. Amen. Amen. En dan die skrif, Johannes 4, vers 4 en 6, waar het sê, Jesus sê, die plek waar ek gaan, jylle ken die berg, en dan sê Thomas, maar ons weet nie, waar toe jy gaan op die berg heen. En dan sê Jesus, I am the way, the truth and the life. Daarvan is dit wat ek op het met is, if Christ who is my life appears, I will also deal with him. As ons net kan volg waar Jesus gaan, hy is die weg. Waar gaan u? Jy sal weet waar ek is. Dit is eintlik die belofte. Waar gaan u? Here, hoe gaan ons weet? En die Here sê, ek is die weg. Nou, as hy sê, hoe gaan ek sien? En God sê, hy is die weg, dan beteken het, hy beloof jou, jy sal hom sien. Jy sal hom sien. Hy is nie net, dat hy sê, hy is die strategie nie, maar hy sê, ek sal myself aan jou bekend maak as die strategie. Ek sal myself aan jou bekend maak as die strategie. Skryf het toch meer, en gaan werk saam met die Heilige Gees te leer. Ek sal myself aan jou bekend maak as die strategie. Gaan vraag, Here, hoe maak u jyself aan my bekend as die weg? As die strategie. Hoe maak u my vandag bekend, aan my bekend as die oplossing? Want u sê, u wil jyself bekend maak as die oplossing. U wil jyself bekend maak as die strategie in my leven. En dat as ek een strategie het, en aan die einde van die dag moet jy jou strategie opsom, dan sê dit, ja, dis Jesus, weet jy, dis Jesus. Maar as jy dit nie deurwerk saam met God nie, klink het super spiritual. En hy sê, ja, Jesus is my strategie. Maar Jesus is nie super geestelik. Jesus is ontzaglik prakties. Ontzaglik prakties. Amen. En mag God jou in staat stel, die Heilige Gees, om hierdie ontzaglik praktiese God sy planne te sien vir jou, vir elke dag. Vir elke dag, vir elke dag. Amen. Ja man, ja, excellent. Dagwoorde. Wandel saam met my. Wandel saam met my. Hy sê daar, Psalm 100 vers 4, gaan sy poorte in die dankliedere, en sy hoof saam met lofgesang, loop om en prijs in. Amen. Psalm 100. 100 het 100. En hy sin was, wandel? Wandel saam met my. Wandel saam met my. Waar het die eerste oproep daar gekom vir wandel saam met my? In die Bijbel? Baie eenvoudig. Hier in die begin. Eerste boek. Wow, Genesis. Adam, waar is jy? Nie daai ene nie.
Okay. Om saam met God te wandel. God se behoefte, hy roep uit na die mens en sê kom, want hy wil saam met hom wandel. God se begeerte vir koinonia, vir fellowship, God se begeerte vir saamloop, God se begeerte vir saam doen, God se begeerte vir saam gesels, God se begeerte vir saam harte deel. En daai begeerte wat hy in jou geskep het en in my geskep het, wat hy in homself gesit het, teenoor jou, ek sal so behoefte hê, het God gesê. Ek, die Here my, ek, die Here, sal so behoefte hê. Ek sal wil saam met Louis wandel. Ek sal wil saam met WP gesels. Ek sal 'n begeerte hê om met jou dien te gesels. God het dit besluit dat hy sal so begeerte hê om met jou te gaan sit en te gesels. As jy die deur klop, kan hoor, wat hoor jy? Jy moet sy stem hoor aan die ander kant van die deur. Openbaring 3 vers 20, ne? As iemand my stem hoor, behind the knock, en oopmaak sal ek inkom en by hom 'n maaltyd hou. We will commune with one another. Ons sal gesels, ons sal 'n kwaliteit gesprek hê om saam te geniet. Amen. Wanneer laas, ons het daaroor gepraat, ek weet, ons het 'n hele paar keer daaroor al gepraat, dat ons gesê het, God wil baie keer net met jou sit en gesels, dat jy sy woord vat, en ek daag jou uit hierdie week, my moed, my sis, al sê jy dit vir jou elke dag, en jy sê die Here, gesels met my, asseblief. Wanneer jy die woord oopmaak, wat van jy vat hierdie week die woord, en jy, wanneer jy hom oopmaak, sê jy, Here, gesels met my, asseblief. Net oor die feit van gesels. Rustig. Partykeer vat ons die afsprake met God te intens. Te taak georiënteerd. Te sonde bewus. Te goed wat moet regkom en goed wat verkeerd is en goed wat dit en goed wat dat, goed wat dat. Miskien is dit net die original wandel met my. Wandel met my. Loop net saam met my. Kom loop saam met my, sê die Here. En as dit jou profetiese woord is vir vandag, dan sê ek, ek hoop jy vat dit in Jesus naam. En jy gaan roep het uit hierdie week. En jy gaan nooi God uit om met jou te gesels, sodra jy die Bybel optel en begin lees. Amen. Ja man, ja. Dan sê, excellent, nog 'n dag woord. En die veelheid van raadgevers kom 'n plan tot stand. Skrif ons Romeine 8. So, in die veelheid van raadgevers kom 'n plan tot stand. Ja, die skrif hier, die skrif hier is nie in Romeine 8 nie. Dit is in Spreuke. Ja, die boek Spreuke. Maar Romeine 8 is ook natuurlijk nou deel van die dagwoord. Ja, wat sal ons sê? Dan moet my sis, mag ek en jy altyd oop wees vir inspraak. Amen. En mag ons dit nie persoonlik vat, as my plan nie gaan werk. As jou plan nie gaan werk, Fransel. Maar as daarin sy plan werk, dan sy persoonlik werk. Hoe is dit nie persoonlik? Maar as dit 'n persoonlike saak is. Okay, bottom line. Hoe persoonlik dit ook al raak, die saak. Ons het mekaar nodig. Ons het mekaar nodig. Amen. Mag dit so wees. Jy mag jy nie in performance staan teenoor mekaar nie, nie in Jesus naam. Mag dit nie nou wees nie. Maar mag ons ook wees vir inspraak. Want, kan ons altyd groei? Ja. Is daar altyd verbetering? Ja.
Is jy net perfect reg? Nooit. So moontlik, tensy jou naam Jesus is. So, mag God ons altyd laat kan verby kyk die situasie van wie is reg, wie is verkeerd. Is nie oor wie is reg, wie is verkeerd, het gaan oor hoe groei ons nader na hom toe. Hoe raak ons al hoe meer vry van onsself, vry van dit wat vleeslik is, vry van dit wat vleeslike raad is selfs. Amen. En Psalm daar Romeine 8, hy praat sterk van die vlees, begeert jy nie, geest en die geest en die vlees, twee stand hier mekaar. Maar geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie, vir die wat hardloop na Christus toe nie. Want hy is die raadsman, hy is die een wat vir jou al die raad sal gee, hy is die een wat vir jou al die oplossing sal gee. Ja of nee? Ja. Maar hy sal praat dier die natuur, hy sal praat dier jou boetie, dier jou sissie, hy sal praat dier die ou wat jy selfs een donkie wil doen. Hy sal selfs dier die donkie praat. Dag nie, jy is luister ons nie waar nie. Amen. Dan sê, goed, volgende dag word. Ons kyk na, vandag eindelijk na Body Ministry. Van wat sê God vir ons? Want ons praat na dag word ook. Wat sê God vir ons? Esther 3 vers 1 tot 8. Dan sê, en dit sê begin, of die ander deel van Jaffer, begin in die geestelike reis. Nou is dit 3 vers 1 tot 8 gaan oor die stuk Haman kom aan bevind, en hy hou nie van hoe die mense reageer nie, en hy maak een plan om hulle allemaal uit te wis. So dit is baie bemoediging vir my. Maar dit wat die Heer vir my kan sê is ten spuite van die aanval wat daar kom, is dit altyd een wonderlijke geestelike reis saam met hom. En dit bemoedig my regtig, want ons weet toe ons op die ouwe einde wat het Esther toe gedoen en hoe Haman toe sy plan het om ver gegooi is om my die ouwens om het God by sy mense was, om het iemand vir hom eers te gestel. Amen. Amen. Die Heer is in beheer. Amen. Let us not be intimidated in Jesus' name. Ja. Excellent. Nog iemand. Gaan ek name noem? Of gaan ek nie name noem nie? Focus on your function, and then it's 1 Corinthians 12:11. All these are the work of one and the same Spirit, and it gives them to each one just as he determines. Van bid in geest en in waarheid. Is het net al gepraat oor die waarheid? Ja, ek denk van die hele facet van die geest. As ons die Heilige Geest kan identificeer in mekaar. Amen. En wat wil die Heilige Geest doen? Soos met mekaar. Anders kan ek na jou kyk en ek kan saam met die ander geest besluit wat gaat hier aan. Maar jy gaan saam met die geest besluit wat gaan aan in iemand sy levens. Of wat gaan aan tussen jou en iemand. Saam met die geest gaan jy besluit. En die vraag is saam met wat die geest besluit jy. Mag dit net saam met die Heilige Geest wees. Dit ons om nie bedroef nie, dit ons om nie ignoreer nie, nee. So wat is die Heilige Geest vir jou? Wanneer jy aan situasies denk, aan jou familie, aan jou vriende, jou vijande, jou bure, jou wiekal, jou werkgevers, jou werknemers, as jy aan hulle denk, kan jy saam met Heilige Geest denk, en saam met Vaderse emosie, of saam met wie denk jy? Want dis waar die energie verdwijn. So die vraag is net of jy saam met God sal sit. Of jy saam met God sal dink. Of jy saam met God sal voel wat hy voel oor hy situasie. Wanneer jy sy gevoel oor iets het, sy gevoel gee jou energie. Want sy liefde dring jou. Sy liefde is 'n krag.
Amen. God se emosie gee jou krag, gee jou 'n varsheid, gee jou 'n energie. God se emosie gee jou 'n energie, want God se grootste emosie oor jou is liefde. Die liefde van Christus dring jou, dwing jou. God's emotion becomes that energy in you. Né? Laat God se emosie jou energie wees. In Jesus naam. Want ons weet hoe ander emosies ook 'n klomp energie en 'n vernietigende, ek wil amper sê, atoombom energie kan word tussen nasies. Hallo? Gebaseer op wat? Emosies. Emosies van wat mense van mekaar gevoel het. Emosies wat geattached is aan sekere woorde en dit het selfs in wêreldoorloë geëindig. Hallo. Maar God se emosie jou altyd energie gee. Kom ons sê my God se emosies gee my energie. Ons sê laat dit so wees in Jesus naam. In Jesus naam. Right, nog iemand? Ons gaan amper vir 'n landing. Ham, die ham, die ham. Dis nie meer Christelike sinnetjie daar nie, ne? So, in daai geval, gaan ons nou maar net sê. Ek het net 'n skrif, John 18 verse 21. Why question me? Ask those who heard me. Surely they know what I said. So, why question me? Ask those who heard me. Surely they know what I said. Wat sê dit vir jou? So that was when they were arresting Jesus and he's replied to them. So it implies the accusation involved and the situation involved in our lives. So we can question situations, but what we heard might be different to the situation, to what people are replying to. We can question situations, but what we heard could be totally different than what is. The truth, something like that, yeah, okay, yeah, mag God ons help, om te sien, ek moet altyd kan terugverwys na waar was God en wat het God gedoen, my maatstaf, my barometer is altyd Christus, amen, baie, baie akkuraat, excellent. My dagwoordsnag is leer. Jou dagwoord is? Leer. Leer. Live, en jy leer. En wat nou opkom is, is as jy die herder die skape na weivelde toe lei en na stil water, hoekom sal jy dit bevraag of dit regtig goed is wat God doen? So daaruit te leer wat ons doen. Okay. Die skaap eet waar die herder staan. Mag dit so wees. Here, help my om te eet daar waar u staan. Daar waar u beweeg, dat ek beweeg. Maar daar waar u staan, ek eet waar u staan. Ek nie net eet waar dit vir my lekker lyk nie. So dit is nie eerstens om te evalueer hoe lyk die grasies van my of hoe lyk die weivelde. Die eerste ding om te weet is nie oor hoe lyk die weivelde nie. Die eerste ding om te weet is waar staan die herder? Waar hy gaan staan? Is ons met mekaar? Want daar sê hy, is ek veilig en wat ook al daar is, is gaan goed vir my wees, want hy bly staan daar. Hy vat my die dal van doodskaduwee. Ek gaan deur. Want dit is nie die einddoel wat hy met my het nie, die dal. So ek volg hom. Maar daar waar hy met my gaan staan, daar glo hierdie herder van my, daai omgewing is wat ek nodig het. Ek het daardie omgewing nodig. Daarom gaan staan hy daar. En die omgewing is die omgewing dan daar waar ek kan neerlê in groenweivelde, waar ek moet vrede hê, waar ek moet rustig wees, waar ek moet kan eet.
Amen. So mag God my en jou die capaciteit gee om as skaapies te weet hoe om how to respond to his presence. Dis 'n preek erns in die toekoms. Hoe reageer die skaap op die teenwoordigheid van die herder? How to respond to his presence is 'n titel vir 'n skaap. How to respond to his presence. Want hy skaap weet hoe om te reageer tot die teenwoordigheid van die herder. En wat die herder doen, wat die herder nie doen nie. Waar hy sit, waar hy staan, waar hy loop, waar hy gaan, waar hy nie gaan. Die skaap weet hoe om te reageer tot die teenwoordigheid van die herder. En daarvan is Psalm 23 eintlik die getuienis. Maar gaan kyk daarna en gaan vra Heilige Gees. Hoe moet ek as skaap reageer tot u teenwoordigheid? Absoluut, absoluut, ontsaglik belangrik. Amen. Nou sê man, ek loop as ons so nou vandag net hier goed opgegooi om te sê, wat is die stem van God in ons midde? Wat is die stem van God in ons midde? Wat het God klaar gesê vir ons oor vandag? En soveel van die goed wat gesê is, het eintlik van toepassing gewees vir nou, vir die groep. En nou ja, dis van wat ek in my hart ervaar het. Ek glo dis wat die Here sê. Amen. Tannie? Experience God's greatness in his creation. Enjoy autumn. Enjoy? Autumn. Nou ja, daar sê. Geniet herfs. Geniet die nieuwe seisoene wat kom. Nou moet my sis. Of die nieuwe seisoen nie net woonig bloeiseltjies is nie. Of wat ook al nie. Geniet die nieuwe seisoen wat kom. Een nieuwe seisoen beteken nie noodwendig net bloeisels nie. Ons sien een nieuwe seisoen as, ons wil dit net sien as bloeiseltjies. Hallo. Maar elke liewe seisoen van die 12 maande, elke 3 maande is kardinaal belangrik. Né? Nee. Ons met mekaar. So mag ons God geniet, sy grootheid geniet in die skepping. Amen. En gaan kyk na iets daar buite en sê dankie, Vader God. Amen. Mag dit so wees. Mag dit so wees. Ons het een verskrikkelijkste, grootlikste, wat ek nog nooit in my leven so groot gesien het nie, bye nes gekry by die kruise. Amazing. Met die mees suiwerste jening. Siek omdat dit uit die kruise uitkom. Ek weet nie of ek een theologie kan maak van die ene leven. Maar, so, julle moet die foto's sien, dit is enorm, enorm, seker makkelijk amper 2 meter lange, vol, die dwars laat van die kruis, en dan op ook, is dit nog een hele stuk wat hulle nog nie uitgehaal het, wat net bykorwe is, so dat die koningin daarom gekry, haar uitgehaal, so die buie gaan, nou nie meer op die stadium daar aangaan nie. Nie een nes. Maar, amazing man. Dit was amazing. Dat is die tweede nes, maar dit is op die kruis, jylboor, aan die kant daar, op die punt van die boonste dwarslat, is die ander nes. Maar jylle is welkom, nog steeds by die kruise. Maar die een waar jylle wat na by ander mense kom, is nou nie meer daar nie. Hy is nou maandag word die koningin by met al die 3 miljoen troepe verwyder, voordat ons kyk na die troue wat daar gaan plaasvind. So, want dit sou 'n ander
wie ook hier op YouTube geweest het. Een vrouw wat daar van die kopie af hardloop met een breidsrok met 95 bijen onder die rokken. Nie confetti nie, maar bijen. Halleluja. Goed. Nou ja, dit van die bijen, hoe kom ons bij die bijen uitgekomen, weet ik nou niet, maar... Creation, man. Creation, ja, prijs die Heere. Gaan kijk, kijk naar creation. Dit is net amazing. Daar is hy. Ons gaan voor de laatste drie. Laatste drie woorden. Kom. Jij wou nog die hele tijd jouw woord deel, maar je deel hem niet. Kom, deel hem. Wil niet zo wees niet, deel hem. Wacht nog voor drie woorden. Johnny? My dankwoord is Simania 3 vers 17 en ook Mike the Elephant en wat my is van sy eerste linkie die Heere jou God is met jou om in elke situasie werk die effort te maak dat die conscious in stede van God is song in my in die situasie, hoe kan ek nou die beste song in hom wees, wat sê hy vir die situasie, hoe kan ek myself en my gedagtes en my emoties en my gevoelens en lijn bij wat God zegt, want hij is hier, nou, zo. Amen. Amen. Hij zei, laat het zo wees. Laat het zo wees. In Jezus naam. Niet net excited, maar ik wil in Bali wat gaan opmaak nie. Heinrich, wat nou net die uit is, hy maak in Bali op, jy is weer welkom, die wat wou gratis gaan, maar ek so sê, die wat kan ietsie betaal, saai maar een bykie terug in sy lewe. Amen. Gwen Bali daar gaan opmaak vir as die kinders en ding wil doen. Ek weet vanavond gaan al die krant. Hy is gewaar buiten by die kinders. Ja, hulle gaan vanavond, dis ons by history makers, ne? Yes, they're gonna go to the churches and afterwards joining the game. Ja, vir die Kubai sê vir krant, so as die ja, as die die arrows, eisels, wat saam met Grant, as jylle net sê vir jylle kennis, hulle moet my elkeen so ou versiekie, hoeveel nie vanavond te deel nie, maar net so of om so ou versiekie in die tyd kry, net so ou woordkie, nie bemoedig, jy weet, ja, prys die Heere, daar sê, volgende sondag, so by the way, gaan Grant sy afskeidsrede gee, vir die wat nie nog verstaan wat dit beteken, dit is wanneer predikant klaar is by een gemeente en hy gee sy laaste preek daar. So, Grant gaan sy afskeidsrede gee volgende, ja, sy gaan die preek uitdans, Tina gaan die preek uitdans in Engels, daar sy. Goed, maar ons bid vir hulle, ons gaan vir hulle self, ons gaan vir hulle handen opleef volgende week, en hulle gaan bykie met ons share, en ek weet ons gaan mekaar natuurlijk ons nog duisende maal sien, en maar, ja, dit is wel sulke tyd, so dit is volgende week, wat dit aan betref, dan moes ek nog iets gesê het, ons is by, ons kort nog twee woorde, ne, die sê drie, daar was een. Waar is die ander woord? Daar is het, keile. Ja, myne is, amper saam met baie trui, is red leaves, yellow leaves. Red leaves, yellow leaves. Ja, dit is saam met die autumn. Ja, nie saam met die sonde. Kan gebeur, kan so'n woelies wees. Blare wat my dood gaat. Don't swing, stay in course, on course, for he is with you. Don't swing, stay on course, for he is with you. Madder is with my... Amen. For he is with you. Daai, Sefania 3:17, eerst een. Heere jou God is? Met jou. Ja. En dan die laatste deel is happy, blessed and anointed. Happy, blessed and anointed. Amen. Dat is wat ik samen met hom sta. Wat je samen met hom sta. Ja. Met hom, ne? Ja, met hom. Met hom. Niet samen met haar, nie.
Gaan we daar ook, als het moet. Maar ik denk die context vandaag is samen met hem. Ja? Ja. Zo heeft zij voor ons bevestigd. Haar dagwoord werd ook gezegd, wandel samen met mij. In de Heere gezien. Amen. Daar zijn. Meer excellent. Ons vader, in Jezus naam. Amen. Last one. Kom. Is er wat aan? Daar zijn. Wees rustig, geniet nou, vertrouw mijn tijden, vertrouw mij. Maar right, als iemand nou stariger van vooraf zit, dan gaan wij wat zeggen. Wees rustig, geniet die nou, vertrouw mij. Allemaal zien wees rustig? Yes. Geniet die nou. Ja. Vertrouw mijn tijden. Vertrouw mij tijdens, allemaal, in, ja, in nou, in vertrouw mij. Excellent, zo, is een diep poëtische dag voor die hoor. Ja, excellent. Laat het zo wees, in Jezus naam. Voor mij sê dit ook net het ding van moet die tijd morsen. Nee. Gebruik vandag, gebruik hierdie oomblik. Ek hoop hierdie oomblik was vir jou mooi, wanneer jy in die diens gesit het, en jy met jou God gepraat het, en jy goed met hom, daar interaksie was, saam met jou en jou God, en dat jy verklaar het, hoe jy met hom sal leef. Amen. Jy het jou keuses gemaakt, in hierdie half uur, jy het sekere keuses gemaakt, en mag daai keuses een realiteit word, 30, 60, 100-voudige oes, op jou keuses in die naam van Jesus, tot sy verheerliking. Dis wat ek daar wil los. Okay, ek wil nou nog, maar soos daar ou gesê het, nog een. Maar soos regtig nog net een. Kom, daar is nog een wat moet. Jy twyfel, ja, moes hy nie maar gehoor gewees het. Jou dag word, kom. Alright, iemand uit my selgroep uit, ek sal my net so verder. En ek iemand uit myself groep wat die dagwoord hier so het? Daar is ek. Ja, ek het soekom nie goed onthou, maar hierdie week was een woord Timothy, wat my klein seun is, en die ekstra voorbereiding te doen vir Timothy nou. Ja, excellent, excellent. En dan is dit noodzakelijk. My boet my sê, die Heere vir jou een dagwoord gee, en jy gaan nie noodwendig eers weet hoekom, jy gaan ook eers in die hemel weet hoekom, moes jy specifiek daai dag bid. Maar baie keer is die ding van dat jy op een specifieke oomblik, op een specifieke dag moet bid, is dit daai, hoe sê hulle altyd, wanneer jy olie boor? Dit is net daai dag wat jy olie boor. Want in die vader hy selfde gebed, en bid hom al op 100 keer, op 100 ander dag, dit het nie die impak nie. Want het moet op die dag, op die oomblik, moes dit gebed geword het. En daar het so wees, wat ook al gebed moes gewees het, in Jesus naam, 100-voudige oes, vir die klein seun, in Jesus naam. Amen. Amen. Is dit dit? Ek het so in die week so met die saalgroep gedeel, net so ek het so behoefte dat die oes vir my lewe sal inkom, en my dapper vandag is geleem om wat sê, I pray that the sharing of your faith become effective and powerful because of your accurate knowledge of every good thing which is ours in Christ. Wow. So ja, ek bid ook oor julle dat julle geloof en die deel van julle geloof effectief sal wees en krachtig. En as gevolg van ons allemaal se akkurate kennis van God en goed wat ons van hom weet. Ja. So ja, ek neem maar net om my richting te kyk. Prys die Here. Lees in die skrif weer. Wat vat hom nou mooi vir julle? Philemon, dis Philemon is wat Paulus aan Philemon skryf, in vers 6 sê hy, I pray that the sharing of your faith become effective and powerful because of your accurate knowledge of every good thing which is ours in Christ. Amen. Amen.
Amen. Amen. Ek vat dit as die afsluitingsgebed. In die naam van Jesus. Excellent. Excellent. Ouens, mag julle gaan in die vrede van God met die Christus wat in julle woon. Mag julle intimiteit met hom beleef. Amen. Regtig, mag julle intimiteit met God so sterk wees. En mag julle lekker gesels met die Here soos wat hy hierdie week so net wil gaan sit en gesels met jou. Ag Here God, kom en doen dit in ons midde. Dankie Vader vir hoe u vandag beweeg het. Dankie vir u stem. Dankie Here vir hoe u so duidelik praat in ons midde. Dankie Here dat hulle sê body ministry. Dankie Here dat die liggaam van Christus met mekaar kon praat vandag. Here, maar ek bid dat ons wyse maagde sal wees wat die olie sal vat met dankbaarheid. Met dankbaarheid sal vat en die fondamente gaan lê sodat ons akkuraat kan wees vir dit wat voor lê. Ek bid vir daai honger in elkeen van ons gees, honger na u woord, honger om na gees en in waarheid u te aanbid as ware aanbidders. Here, u soek dit in ons en u soek dit in ons want u weet ons het die kapasiteit om daardie ware aanbidders te wees. U glo dat ons sal leef as ware aanbidders. Wat u aanbid, maak nie saak wat in en om ons wil gebeur nie. Dankie vir daardie voorreg wat ons het, Here, om u as die lewende God te kan ken en dat u perfekte hand, 'n perfekte werk in ons lewens doen. Ons loof u daarvoor, Vader. Ons eer u daarvoor, Vader, in Jesus naam. En almal sê: Amen.